slaan my dood. Ek het gewaar dat jy dalk nie meer hier bly nie. Kom jy moeilikheid maak? Ek meen ek het met niemand kontak gemaak sedert ons haar geld van haar girl gekry het nie. Dis my vrou. Ek meen jou vrou. Ek sweer, ek het met niemand gepraat nie. Ek kom ook nie moeilikheid maak nie. Ek het gemeen, dalk kan jy my help. Is jy alweer in het ding? Kom ons jy sê, ja. Ek denk hierdie keer is het baie erger. Kom maar. So, wat is die troubles hierdie keer? Het kan nie my company wees wat jy soek nie. Is die vuur. Hulle gaan weer sê as ek vir die plek in die brand gesteek. Wat se plek? Hulle gaan my kom soek by my huis. Asseblief vir iemand die boodskap vat. En as ek 'n paar rand by jou kan leen. Seker, meisie. Ja. Oh well. Anyway, kom ons maak 'n drink. Ek is net moeg.